So special. Nou Vaslin is wat haar naam is. Sy was 'n mooi dame, sy was so mooi, sy maak vir haar maar skaam, hoor. Op skool was sy altyd die beste, nommer 1 in die klas. Altyd mooi aangetrek met 'n das. Sy was die skool se held en sonder geld was sy die beste op die sportveld. Sy het elke dag gelukkig gelyk, maar min te weet sy het haar glimlag gefake. By die huis was alles deur mekaar, haar skouers was al swaar van die geheime wat sy moes dra, van haar ma en haar stiefpa. Hulle het drugs gebruik. Op 'n dag toe kom kry sy haar ma se lijk. Dit was swaar vir haar om dit te aanvaar, maar sy was sag. Van na die dag af het haar stiefpa elke dag verkrag. Hy was besete met 'n bose mag, sy kon niks maak. Later van tyd het sy swanger geraak, maar een aand terwyl sy swanger was, haal sy 'n mes uit die kas en sonder geraas steek sy haar stiefpa 23 keer in die borskas. Sy was skuldig gevind vir moord. Sy bevind haarself in die tronk terwyl sy haar tyd stoot. Sy was in broken pieces. Ek dink dit was 1 jaar voor sy release is. Toe ontmoet sy vir Jesus. Die baba was gebore in die tronk. Haar lewe was verander toe sy uitkom. Vandag is sy 'n inspirasie vir die nasie en vir die volgende generasie. Die Here het my hart gesien, die Here kan jou hart ook sien. Die Here het my hart gesien, So die Here kan jou hart ook sien. Dit maak nie saak wanneer jy gaan nie. Die Here kan jou hart ook sien. Die Here het haar hart gesien. Die Here kan jou hart ook sien. Dit maak nie saak wanneer jy gaan nie. Die Here kan jou hart ook sien. Die Here het haar hart gesien. So die Here kan jou hart ook sien.